gesels oor growing forward. Ons het gesê hierdie jaar is ons tema om te groei. En ons wil groei. Amen. En wie het al gegroei? Wie het al gegroei? Het gegroei. Pastoor het gegroei. Sien, selfs daai persoon wat sy hand hier opgesteek het gegroei, dan voorheen het hy nooit sy hand opgesteek het. En die ander ou wat gesê het ek groei, en wat altyd hier was, het nou al opgestaan en gesê ek groei. Amen. Brady, sit net vir my so klein bietjie sagter asseblief. Nou, growing forward, en as ons gesê het, dit is ons tema vir die jaar, en ons wil graag vorentoe groei, het ek vir die Here gevra, Here, wat beteken dit om te groei? En ons het al gepraat van, ons moet sekere dinge neerlê, ons moet in onsself moet ons sterf, ons moet groei soos wat Jesus wil hê ons moet groei, ons moet wees soos wat hy is, reflecting light, sharing life, amen? Dit wat hulle lewe se visie is, reflecting light, sharing life. En daarom moet ons groei in alle dele van ons lewe, gees, siel en liggaam. En ons moet kyk na onsself, En ek bid en ek sê, Here, ons moet groei, maar daar is so baie aspekte van groei, dat het is belangrik dat ons al die aspekte moet verstaan. Maar Here, ons kan nie net bly by die grond en die ontkieming nie. Wat gebeur verder? Wat is daarna? En die gedagte kom in my op, growing forward. Om vorentoe te beweeg. En verlede week het ek met julle gesels oor jou potensiaal. En ek het gesels oor, elkeen van ons het potensiaal om te groei. Elkeen van ons het potensiaal, en ek onthou die Here het vir my gesê, jou potensiaal in leierskap, jou vermoë, word nie bepaal deur jou leierskap vermoë nie. Jou potensiaal word bepaal deur hoe diensbaar jy is. En ons het gepraat oor hoe diensbaarheid jou potensiaal kan laat groei. As jy nie verlede weekie was nie, gaan op ons website, die preke is daar, gaan luister na die preek. Maar dit is so belangrik dat ons moet vorentoe groei. Wie van julle is besigheidsmanne en vroue hier? Ok, die van julle wat julle hande opgesteek het. Nie een van julle, en ek kan jou garandeer of daaroor, nie een van julle sit vandag hierso en sê, ek wil agteruit boer nie. Wie van julle werk hierso? Wie het werk? Right. Almal van ons wat werk. Jy wil nie by 'n plek werk en dan sê, ek wil oor 2 jaar wil ek R10,000 minder verdien, maar meer werk doen. Come on, wie so nice? Niemand gaan dit doen nie, hoekom? Want jy wil vorentoe beweeg. Jy wil vorentoe gaan. Dit is soos om in 'n kar te klim en jy kyk vorentoe en jy trek weg met 'n spoed en die kar gaan agtertoe. Want jy het vergeet om die kar in eerste te sit, hy is heeltyd in reverse. Of het al daai gevoel gehad van jy gaan agtertoe ry en jy sit voet in die hoek en jy ry vorentoe. Growing forward, ons moet vorentoe beweeg. Ons groei moet veroorsaak dat ons vorentoe beweeg en al hoe ons dit gaan regkry is wanneer ons toelaat dat God in en deur ons werk. Al hoe ons dit gaan regkry is wanneer God kom en hy gee vir my en vir jou die potensiaal wat hy gedoen het. En hy gee vir ons die potensiaal en ons laat toe dat God dit vrystel. En ons kan op 'n plek kom waar ons kan sê, ek beweeg nou vorentoe. Gister was ek daar, vandag is ek hier. Gister het ek my neer vir die taxi verloor, vandag het ek nie. I'm a superhero. Nee? Hoekom? Want jy het gegroei. Jy het gekom van 'n plek waar jy voel, want ek het my neer verloor en ek het die hond geskop en ek het die kat in sy stert rondgedraai. Maar vandag het dieselfde goed gebeur. Die taxi het nog steeds voor my ingejaag. My vrou het my nog steeds gestel. Nie my vrou nie, is net daar nie. Ek voel nog die situasies het nie altyd verander nie, maar ek het verander. En ek weet nou, ek moenie so reageer nie. Ek het gegroei. Ek het vorentoe gegroei. Nou wil jy met julle Bybels oopmaak. Wag, voor ons by die Bybel kom. Gaan gou vir my na die prentjies toe. Ek wil gou vinnig vir julle foto's wys. Op die Bybel app het ek die foto's al gelaai, maar die van julle wat nou nie die foto's het nie, wil ek nog op die skerm kry. Wanneer ons kyk na bome kan gevorm word soos wat jy dit wil hê. Kyk daai boom, hè, amazing, 'n hartjie. Daai ou wat daai boom gevorm het
het van kleins af daai boom gevat en hom geforseer in 'n rigting van groei. Volgende ene. Kyk daai ene. Daai is 2 bome wat na mekaar toe gebring is ingeënt en hulle het saam gegroei. It's amazing. Wie wil so 'n boom hê? Dit gaan jou tyd vat, né? Begin vandag. Kyk daai. Daar's 'n mannetjie. Hoe oulik is dit? En daar's 'n knoop. It's amazing wat jy met bome kan doen. Dan kyk daai nou. Hulle noem daai the revolving door. Soos wat in die mall het, die deure wat dis die revolving door. Dis 'n tuin in Europa. Waar 'n klomp sulke bome gevorm is spesifiek vir sekere forme. En dan daai is die maklikste een om te doen met jy snoei hom net, nee. Maar dit is hy's doelgerig, hy's gesnoei. Ek dink dis dit net as jy. Alright. So as jy 'n boom vat en jy vorm 'n boom, dan begin jy wanneer hy klein is en wanneer hy buigsaam is. En jy vorm hom en jy forceer hom basies om in 'n sekere rigting te groei. En dan gee jy vir hom die kans om te kom by die punt wat jy hom wil hê. Jou droom is om 'n boom te hê, een boom met 2 wortelsisteme. Wat bo oor jou paadjie gaan en dan sit een boom wat hier bo jou kop is. It's an amazing boom. Maar daai ou moes gegaan het en van daai bome klein was. Hy moes seker stitte gebruik het. Ek weet nie hoe dit gedoen nie. Stitte gebruik het om daai boom te maak en op die einde van die dag te laat groei. En God kom en hy sê vir my en vir jou, ek het 'n droom oor jou lewe. Ek het 'n plan vir jou lewe. Ek het so 'n groot droom oor jou lewe dat jy kan nie eers dit bedink nie. Maar weet dat dit goed is. En dan kom ons en ons sê baie keer as ons deur buigsame oomblikke gaan, dan sê ons nee Here, ek wil nie. As daai bome van die begin af vir die persoon gesê het dat hom vorm, nee ek wil nie. Nee, jy kry mos stubbornness. Daai ou nou gesê het, jy moet 'n hartjie wees en as die ou wegloop dan staan die boom net weer op. Dan gaan sy naam nie wees the tree of hearts. En waar couples kan kom sit en romanties wees. It's going to be the broken heart. Julle hoor wat ek sê. Gaan so op tolkie lê. En geen couple gaan romanties daar kom sit nie. Geen man gaan vir sy vrou kan vra trou met my nie. Daar's 'n doel hoekom sekere goed gemaak word in ons lewens. Nou ek sê nie alles wat deur jy gaan kom van God af nie. Baie van die goed wat ons deurgaan is uit en uit duiwel. Maar God se woord is so getrou dat hy sê, selfs hierdie bad goed wat in jou lewe gebeur, verander ek dat dit goed sal wees vir jou. So kom ons maak ons Bybels oop in Matteus 25 vers 14, ek lees in die New Living Translation. En almal van ons ken hierdie storie en dit is baie keer nogal 'n storie wat jy nou kan gaan sit en luister en wonder, Here, wat sê U vir my? En ek wil hê dat elkeen van julle wat vandag hier so is, moet vir jouself die vraag afvra, watter persoon in hierdie storie is ek? En ons gaan praat van die talente. Die eienaar het weggegaan en hy talente uitgedeel. So kom ons lees van vers 14 af. Again, the kingdom of heaven can be illustrated by the story of a man going on a long trip. He called together his servants and entrusted his money to them while he was gone. Kom ons stop net daar. Hierdie eienaar het sy diensknegte vertrou. Dink nog 'n bietjie by jouself. Jy gaan na een van jou werkers toe. En jy gee vir hom jou huis se sleutel, jy gee vir hom jou bankkaart met die pin. En jy sê vir hom, pas hierdie goed op. En jy draai om en jy loop. En jy gaan op vakansie met 'n ander kaart. Dis vertroue, is dit nie? Dis groot vertroue. Want daai ou kan jou rot en kaal steel. So jy moet hom werklik vertrou en jy moet 'n plan hê vir daai ou se lewe. Jy as 'n werkgewer moet vir hierdie ou kan sê, luister hierso, ek heg soveel waarde aan jou dat ek wil die potensiaal wat in jou is, wil ek ontgin. Jy gaan nie vir altyd 'n diensknegt bly nie.
Kom ons lees verder, vers 15. He gave 5 bags of silver to one, 2 bags of silver to another, and 1 bag of silver to the last, dividing it in a proportion to their abilities. He then left on his trip. The servant who received the 5 bags of silver began to invest the money and earned 5 more. The servant who with 2 bags of silver also went to work and earned 2 more. But the servant who received the 1 bag of silver dug a hole in the ground and hid the master's money. After a long time, the master returned from his trip and called them to give an account of how they had used his money. The servant to whom he had entrusted the 5 bags of silver came forward with 5 more and said, Master, you gave me 5 bags of silver to invest, and I have earned 5 more. Vers 21, the master was full of praise. Well done, my good and faithful servant. You have been faithful in handling this small amount, so now I will give you many more responsibilities. Let's celebrate together. The servant who had received the 2 bags of silver came forward and said, Master, you gave me 2 bags of silver to invest, and I have earned 2 more. The master said, Well done, my good and faithful servant. You have been faithful in handling this small amount, so now I will give you many more responsibilities. Let's celebrate. Then the servant with the 1 bag of silver came and said, Master, I knew you were a harsh man, harvesting crops you didn't plant, and gathering crops you didn't cultivate. I was afraid I would lose your money, so I hid it in the earth. Look, here is your money. But the master replied, You wicked and lazy servant, if you knew I harvested crops I didn't plant, and gathered crops I didn't cultivate, why didn't you deposit my money in the bank? At least I could have gotten some interest on it. Then he ordered, Take the money from the servant, and give it to the one with the 10 bags of silver. To those who use well what they are given, even more will be given, and they will have an abundance. But from those who do nothing, even what little they have will be taken away. Now throw this useless servant into outer darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. Tot sover. Nou, hierdie eienaar, soos wat ek nou net gesê het planne gehad vir sy diensknegte. Jy gaan nie sommer vir iemand soveel geld gee en sê, gaan woeker daarmee, of pas my geld op, en dan los jy dit net loop net. Nee, jy het 'n plan vir daai diensknegte. En ek glo met my hele hart, dat elke persoon wat vandag hier so sit, God het 'n plan met jou lewe. God het 'n plan met jou lewe. Sê vir een langs jou, God het 'n plan met jou. God het 'n plan met jou, jonk en oud. En baie mense kom by 'n sekere ouderdom, dan dink hulle, nee wat, ek kan nog niks doen. Ek is te oud. Terwyl jy asemhaal en terwyl jy kan praat, kan jy 'n instrument wees in God se hande. En daarom is dit vandag so belangrik dat ons die hele tyd in ons gedagtes moet hou, in ons harte moet hou. I need to grow forward. I need to move forward. Wat het gebeur? As die eerste dienskneg, wat die 5 sakke silwer gekry het, dis baie eenvoudig. Hy het gaan invest. Ek sien die prentjie uit, na die bank toe gegaan en gesê, ek wil dit belê. Daar. En die bank het die res gedoen. En dat geld gekom. Die tweede persoon sê die Bybel, het hard gewerk. En hy het nog 2 silwersakke gekry. Maar die derde persoon was lazy. Hoe sê hulle, luiheid is die duiwel se oorkussing. Nee, want as jy lui is, wat gebeur? Die duiwel val jou aan met gedagtes. En jy begin die gedagtes oordink. En wanneer jy meer en meer aan die gedagtes begin dink, dan word die versoeking sonde. So moenie lui wees nie. En dit is my baie interessant as hierdie eienaar sê vir die derde persoon, jy moes my geld eintlik maar nie bank toe gevat het. Dit wil die eerste persoon doen het. Jy moes net my geld bank toe gevat het, dan sou ek ten minste rente gekry het.
Ek wil vandag so ver gaan om te sê, dat God se plan vir jou, is ver bo kan dit wat jy kan dink. En wat jy dink jou vermoë is, God sê, ek gee vir jou hierdie verantwoordelikheid, want ek weet jy het die vermoë. En in ons beginversie sê hy het vir elkeen gegee volgens hulle ability. En God gee vandag vir my en vir jou sekere verantwoordelikhede volgens ons ability, volgens jou potensiaal. Jou talente wat jy het, moet jy gebruik, want jy kan. Dit wat jy in jou hart voel, jy ervaar, jy moet doen vir die Here, doen dit met 'n ywer in jou hart. Hoekom? Want jy kan. Kan nie, is al lankal dood van kruisdood. Ek sal nooit vergeet jou hoërskool. Dit was seker een van die beste boodskappe wat ek nog ooit by 'n skool se saalopening gehoor het. Ons hoofdogter het die saal gehanteer. En sy het 'n doodskus gehad, net so groot. En by hoërskool gimnasium met hulle, so toe ek op skool was, daar bo het al die onderwysers gesit. So jy het letterlik in die tweede verdieping gestaan bo al die mense. En dan kyk jy na die kinders so af. Anyway, nou sit ons daar en sy kom staan daar so. En daar's mense wat bo staan en hulle is baie hartseer en jy weet hulle huil amper. Dink hulle was seker van die dramaklas. En hulle staan toe daar so en ons klomp mense hier onder en dis alles so vooraf gereël, dan staan 'n klomp mense hier onder en hulle is soos maar en hulle is so huil en dit is ek meen dis in die middel van 'n boodskap. Come on, kry respek. Die vrou wil praat, né, daai effek. En sy begin toe, sy haal die doodskussie uit, net so groot. En sy sak hom by die af, by die tweede verdieping af. En sy sak hom onder toe. En toe ons kyk, toe hou iemand die boksie op en kan nie staan op die boks. En sy sê toe, mense kan nie beskoon. Van vandag af kan jy. En ek sal dit nooit vergeet nie. Die einde toe later vir my ook so doodskussie gemaak. En ek kan ook net die boodskap gee, dit kan nie eens doen. Want God sê, jy kan. Jy kan. Jy kan. Moenie meer sê, ek kan nie doen wat die Here van my verwag nie. Ek kan nie vir iemand gaan bid nie. Jy kan. Maar ek het nie woorde nie. Al wat jy hoef te sê, en ons sing 'n liedjie. The only thing you have to do is say his name. Dis 'n gebed genoeg. Dis die beste gebed wat jy ooit kan bid. Dis net om met 'n eerlike hart voor God te staan en te sê, Here, ek dien U. Of net om te staan en te sê, Jesus. Jesus. Dis al wat ek kan sê, is Jesus. All you have to know how to pray is to say Jesus. Die Here ken jou hart. Die woord van die Here sê, nog voor jy gevra het hy alreeds geantwoord. Is dit nie so awesome nie? Jeremia 29 vers 11 sê, For I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not for disaster. To give you a future and a hope. In those days when you pray, I will listen. Is dit mooi nie? God sê, wanneer jy bid, wanneer jou hart reg is voor God, wanneer jy vrede het met jou man en jou vrou, en dis ook 'n ding wat ons baie keer mis. God sê hier, in those days when you pray, I will listen. Maar as jy nie in eenheid is met jou man of met jou vrou nie, hoor God nie jou gebede nie. Die woord sê dit vir ons. Is dit so? Het julle dit al gelees? God sê, as ons moet in eenheid wees, dan kan God ons gebede beantwoord. Daarom is dit belangrik om vrede te hê, né? God laat alles meewerk, en goede meewerk, vir die wat die Here lief het. Het jy die Here lief vandag? Het jy die Here lief? Die Here sê, hy het jou lief. Terwyl ons geworship het, ek ervaar die Here sê net vir jou, hy het jou baie lief. Hy het jou baie lief. Glo dit in jou hart, vertrou dit, want dit is God se woord. God sê, hy het jou nooit vergeet, en hy het jou baie lief, en hy hou jou vas. Amen. God het jou baie lief. Daar is 2 gedeeltes in die skrif wat ek wil met julle deel. Dit wat jy ontvang het, moet jy gebruik. Die gawe wat God jou gegee het, moet jy gebruik.
En in die Lifetrack, die van julle wat in die vorige diens gehoor het van Lifetrack is die voertuig wat ons gebruik by lig en lewe, om elke gemeentelid, elke persoon by 'n plek te kry waar hulle sy bediening kan uitleef. Ons glo in 'n kerk wat aktief is. Ons glo nie in 'n kerk wat banke warm sit nie. Amen. So ons is in die proses besig om ons spanne op te bou, ons dream teams te bou. En mense is besig om oral in te skryf en te sê ek wil betrokke wees, ek wil diensbaar wees. En een ding wat ek geleer het in hierdie Lifetrack is wanneer ek my gawe ontdek en ek kan 'n woord agter dit sit en ek kan skrif agter my gawe sit wat die Here my gegee het, dan kan ek dit begin uitleef. Maar wat ek ook geleer het is dat wanneer ek nie hierdie gawe wat die Here my gegee het nie gaan woeker mee nie, as ek dit gaan neerlê en ek gaan dit net daar los, dan gaan ek dit op die einde van die dag verloor word. Dan raak dit so dormant in jou lewe dat wanneer God vir jou sê, gaan doen dit nou, dat jy ek kan nie. So God sê vir my en vir jou deur hierdie skrif, jy moet die gawe wat die Here jou gegee het, moet jy begin gebruik. En as jy nog nie weet wat jou gawe is nie, die 3de Sondag van elke maand doen ons discover en dan doen ons 'n questionnaire om uit te vind wat is jou gawe. So die 3de Sondag van April dan moet julle hier wees. Doen Lifetrack na kerk en kom vind uit wat is jou gawe. Vandag by Serve gaan ons agterkom hoe kan ek daai gawe uitleef. So dit gaan awesome wees. Die eienaar het die hartsbegeerte gehad dat sy werkers moet vorentoe beweeg. Hy wou vir hulle verhoging gee, maar hy wil eers kyk, kan hy hulle vertrou. En baie keer gee God vir jou 'n opdrag en hy wil kyk, kan ek jou vertrou. Ek het gisteraand toe droom ek weer een van daai lang drome wat ek niks kan van onthou nie, maar een ding onthou ek. Waar die Here vir my sê, skuif die bord agtertoe en maak plek, want ek gaan die siele instuur. En vanoggend het ek die bord geskuif in geloof en extra 2 rye ingesit, want God gaan die siele instuur. Amen. Amen. Hoekom? Gaan dit oor om 'n kerk vol te maak? Verseker nie. Dit gaan oor manne en vroue, seuns en dogters, wat hulle lewe kan regmaak met ons Skepper, en wat kan 'n impak hê in sy koninkryk, en wat 'n impak kan maak in hierdie Parelvallei. Ons is net die voertuig om hulle te equip. Amen. So ons bid, en ons het donderdag aand het ons so 'n amazing tyd van gebed gehad by die kerk. Ek wil julle elkeen uitnooi, kom bid saam met ons van 6:15 af. Kom bid saam met ons, dis 'n amazing tyd wat ons het in God se teenwoordigheid. Maar dit wat God jou gegee het, moet jy weer woeker. Jy is nie te oud nie. Jy is nie te jonk nie. Ek het nou die dag gekyk op 'n video van 'n ou wat 'n kerk begin het in Korea. Sy kerk het 32,000 mense. En ek praat nie van verskillende kampusse nie. Ek praat van stadion. Dis sy kerk. En hulle wys 'n video hoe hulle wys hoe hulle life groups werk. Hulle selgroepe, hulle life groups word hanteer deur 8-jarige kinders. 8-jarige kinders wat selgroepe het, dan bid hulle vir hulle pelle. Kinders kom tot bekering. Kinders word gevul met die dooping van die Heilige Gees. Kinders word genees. Hoekom? Want kinders het opgestaan en gesê ek kan. God het vir my iets gegee en ek kan dit uitleef. En hoeveel keer staan ons as volwassenes nie daar en sê nee, ek is te skaam. Ja, as gevolg van ons verlede is daar baie dinge in ons lewe ingebou wat jou skaam maak. Maar ek wil vandag vir jou sê, al is jy hoe introvert, God kan jou gebruik. As God my kan gebruik, kan God jou gebruik. Amen. Julle weet ek is 'n introvert. Dit is genuine, volgens my profile is ek 'n introvert. Vra vir Leanne, sê ken my goed. Wanneer jy verantwoordelikheid vat vir dit wat God vir jou gee, vermeerder God dit wat jy het. En dan is my vraag, Here, hoekom is ons so baie keer vasgevang in skuld? Hoekom is ons so baie keer vasgevang in tekorte? En dit kom net in my gees dat ons moet op 'n plek kom in ons lewe waar ons gaan moet begin generous wees. Waar ons gaan moet begin gee. Waar ons gaan moet begin saai. Gaan dit oor ek gee nou want ek wil ontvang? Nee, want dan gee jy met verkeerde hart. Maar wanneer ek gee met 'n hart van Here, ek wil gee want U het my lief en U het hierdie persoon lief,
dan kom God en hy maak die vensters van die hemel oop oor jou lewe en jou hulpbronne vermeerder. Jou wasmasjien hou 5 jaar langer as wat die normale tag sê. Want julle almal ken ons nou die nuwe wet van wasmasjiene en tuimeldroërs, for that matter, enige kombuisding. Die natuurlike wet sê die waarborg is 2 jaar. Op 1 jaar, op 11 maande en 29 dae gaan breek dit ons gewoonlik. Ek het dit al ervaar, dis nie lekker nie. Nee, ekskuus, 'n jaar en 'n dag. Ek sê net te vroeg. 'n jaar en 'n dag dan breek hy, dan is die waarborg daarmee heen. Maar ek het al gesien hoe God kom en 'n wasmasjien aanhou. Ek het al gesien hoe bande, in plaas van die 60.000 kilos wat hy moet hou, dat hy al vir 90.000 na 100.000 kilos hou. Ek het al gesien hoe jy jou koskaste oopmaak en net uithaal, maar hy bly vol. Ek het al met 'n kar gery sonder petrol. Dit het ek persoonlik ervaar. Sal dit nooit vergeet nie, ons kom van 'n toer af, toe ek 'n diensjaar was. Ry met 'n bus met 'n trailer agteraan, en ons stop 5 kilometer voor ons plaas, sonder petrol. En ek start, ek trap, ek dink ek het hom geflat op, maar daar was niks om te flat nie. Hy was julle almal ken die hy was klaar. En ons staan en ons skit die busie, laat al die petrol, al die pypies uitkom, hy wil niks weet nie. En daai jong mense staan, hulle sê, Here, ons vertrou U. Ons wil nie, ons het nou net vir 24 uur lank gery. Ons wil nie nog 'n busie stoot nie. En ons gaan verseker nie 5 kilos loop nie. En toe daai jong mense op die busie bymekaar kom en ons begin bid. En ons klim in daai busie en ons sê, in Jesus naam, en ons staar die kar. En ons ry tot binne in die plot te vrek die kar. Tot binne in die plot. Dit kos my die volgende dag met 'n ander kar 'n blikkie petrol te gaan haal en die busie te gooi. God kan voorsien. God kan voorsien. Maar weet julle wat ons groei. Ons hartklop is om beter te word. Ons hartklop is om te sê, Here, ons wil meer en meer soos U word. Maar dit gaan bepaal of dit gaan veroorsaak dat jy 'n hartklop het van ek wil vorentoe beweeg. Jy kan nie agterbly waar jy is nie. Jy kan nie môre dieselfde wees as wat jy vandag is nie. Jy moet vorentoe groei. En God wil hê dat elkeen van ons moet vorentoe groei. Hierdie ouens se persoonlike groei en hulpbronne het vermeerder. Maar wat het gebeur met die man wat net die talente begawe het? Die man wat sy gawes en talente potensiaal begrawe het, die eienaar het geen groei gehad op sy geld nie. Dis die eerste probleem. Die eienaar het niks teruggekry nie. Die tweede probleem is, die derde man het alles verloor. Wanneer ons nie groei nie, dan kan die koninkryk, dan kan die koninkryk van God, dit wat God in en deur my en jou wil doen, kan nie gedoen word nie, want ons begrawe alles. En dit wat God eintlik wou doen deur jou, daai 5 siele wat hy wou bereik het deur jou, daai 1 siel wat hy wou bereik het deur jou, daai smile wat hy vir iemand wou gegee het deur jou, kan nie meer kom nie. En die koninkryk bly op een plek as gevolg van ongehoorsaamheid. Ek voel, my gevoel is, as elkeen van ons wat vandag hier so is, wat hierdie boodskap hoor, sê, van môre af, van vandag af, maar kom ons maak dit nou maar van môre wat ek my oë oopkom, né? Van môreoggend af, gaan ek alles in my vermoë doen, om gebruik te word deur God. Ek gaan luister na sy stem. Ek gaan luister na sy stem. Ek gaan luister na sy hartklop, want die talente en die potensiaal en die gawes wat hy in my gebou het, wil ek na vore bring. Hoekom? Nie net sodat ek kan kry nie, maar sodat God geseën kan wees, sodat sy koninkryk uitgebrei kan word. Ek glo nie dat hierdie diensknegte het geweet dat as hulle geld gaan vermeerder, gaan hulle weer geseën word. Ek dink hierdie diensknegte het net geweet, hierdie eienaar, hierdie werkgewer van my,
Hy is 'n streng ou, so ek gaan alles in my vermoë doen om sy geld meer te maak. Want ek wil nie 'n swak diensknegt wees nie. Hulle het nie vasgehou aan dit wat hulle uit die deal uit kan kry nie. En as jy jou geestelike lewe gaan bou oor wat kan ek uit die deal uitkry, dan is jou hartklop verkeerd. Dan groei jy agteruit. Maar God wil hê ons moet vorentoe groei. God wil hê dit wat hy vir ons gee, sy woord wat hy vir ons gee, ons het vanmôre gesing sy beloftes wat hy vir ons gegee het, as ons dit kan uitleef, en ons kan dit bid, en ons kan dit proclaim, en ons kan dit uitleef in die lewe waar ons is, waar ons ook al is, by die huis, by die werk, by die skool, maak nie saak waar jy is nie, maak nie saak waar jy jou voet neersit nie, as jy kan gebruik word deur God, kan God iets amazings doen in die koninkryk van God, in hierdie Parelvallei, maar ook, kan God iets amazings doen in jou. Jy kan vermeerder, jy kan groei. Wie wil wees soos Jesus? Wie wil sy God groot maak? Wil jy jou God groot maak? En my laaste vraag is, wie wil hê dat die koninkryk van God uitgebrei moet word? Wie wil sien dat daar nog boeties en sissies inkom? Wie wil sien dat jou familie en vriende die Here ontmoet? Ek begeer dit, dat my vriende wat nog nie die Here dien, dat hulle God sal ontmoet. En ek praat nie net van, ek het my hart vir die Here gegee, maar nou bly ek maar binne my huis, want ek is te bang om buite toe te gaan. Nee, ek praat van Here, ek wil hê my vriende en my familie ontmoet, sodat hulle so kragtig gebruik kan word deur U, dat die wêreld sal sê, daar is 'n God. En ek sluit af. Ek het hierdie Engelse woordjie nou maar ingesit, want die Afrikaanse woordjie gaan ek nie vir my so prominent sê nie. Jou destination gaan nie na jou toe kom nie. Jy moet uitbeweeg na jou destination. Kom ek rephrase dit dan so 'n bietjie. Jou destiny gaan nie net op jou skoot val nie. Jy moet begin leef soos wat God wil hê jy moet leef, sodat die destiny wat hy vir jou het, geopenbaar kan word. Dis wat God vir my en vir jou doen. Jou toekoms is in jou hande. God het vir jou 'n bankrekening met R1 miljoen daarin. Pastoor, waar staan ek op? God het vir jou 'n stoor vol hulpbronne. Maak nie saak wat dit is nie. Vol hulpbronne. Maar ons belemmer baie keer dat ons nie die sleutels kry vir daai storie, want ons groei agteruit. God sê, daar's die sleutel van jou destiny. En alhoewel ek by daai sleutel gaan uitkom, is ek tree vir tree gaan groei. It's a process. Dit gebeur nie skielik nie. Want weet jy wat baie keer gebeur, die vyand kom ook in en hy gee jou 'n hou en jy gaan miskien 2 tree terug. Maar jy sê deur God se genade gee jy weer 3 tree vorentoe. En op die einde van die dag, as jy faithful is, kan jy die sleutel optel en sê, dankie Here, dat ek by dit uitgekom het wat U vir my gegee het. Beteken dit, ek stop hier? Nee. Dit beteken dat God wil hê, ek moet binne in my destiny nou instap. En wat gebeur? Ek stap in my destiny in die plan en die doel wat God vir my het, en ek stap vorentoe. En ek stap vorentoe. En weet julle wat? Die duiwel gaan alles in sy vermoë doen om jou destiny te keer. Om die plan en die droom wat God vir jou lewe te keer. Maar ek bid met my hele hart, Here, dat elke persoon wat so sit, dat U ons sal beskerm, dat ons vorentoe sal groei. Wie wil vorentoe groei? Ek glo met my hele hart dat wanneer ons gaan groei en toelaat dat God ons vorm soos wat daai man het daai bome gevorm het. Toelaat dat God daai vir my vat en sê, Here, ek is die klei, U is die pottebakker. Maak met my wat U wil. Dan kom God en hy vorm jou. Hy vorm jou. Ek sluit af met hierdie storie. Dis my tweede afsluit, ek is geregtig op 3. My tweede afsluit. Ek herinner myself aan 'n storie van 'n, ek kan nie onthou of dit 'n seentjie of 'n dogtertjie was, maar kom ons sê nou maar dis 'n seentjie. En hy gaan kyk met sy oupa, en sy oupa vra vir hom, vat hierdie 2 kanne, dan gaan haal jy water by die rivier,
en dan bring jy dit terug huis toe. Maar onthou om op die paadjie te bly. En hoe hierdie seentjie gaan, hy's baie opgewonde en hy vat die kanne en hy skep die water en hy hou by die paadjie en hy loop en toe hy by die huis kom, dis die kanne leeg. En sy oupa sê, maar nou, waar's die water? Nee, oupa, ek weet nie, en hy gaan terug en hy gaan haal water. En hy stap dieselfde paadjie en hy loop en hy by die huis kom, dis die kanne leeg. En hy's geïrriteerd en hy gooi die emmers neer en hy sê, hierdie emmers is sommer gemors, ons moet hierdie emmers weggooi, dit is vol gate. Al die water is weg. En sy oupa trek hom nader en hy sê, Boeta, kyk gou na die paadjie. Sien jy al die blommetjies? Hulle het water gekry. En dan kom ons baie keer en sê, Here, ek is 'n gebroke kan. Ek kan nie gebruik word nie. Sit my maar op die rak. God sê, ek wil juis vir jou in my hand hê, sodat die blommetjies rondom jou water kan kry. Maar Here, ek is stikkend, ek het soveel dinge en soveel issues. Julle weet wat is die beste ding vir 'n issue? Dis 'n tissue. Dis om gebroken te wees voor God en te sê, Here, hier is al my issues. En te sê, Here, dankie dat ek myself kan breek voor U, weet ek is in U hande, want U is my God. Amen. Jy nou bang jy kan vorentoe kom. Dis so belangrik dat ons moet verstaan dat God wil hê jy vorentoe groei. En God is lief vir elkeen van ons. Amen. Ag, doen jouself 'n guns en sê vir die persoon langs jou, God het jou lief. En dan doen jy weer 'n guns, dan sê vir die ander persoon aan die ander kant, God het my lief. Ek sal hierdie kant staan en ding sê dit. So. Ek wil vandag dit vir julle so stel. Om God te dien is nie moeilik nie. Om God te dien is nie moeilik. En baie keer vra God net vir jou. Gaan sê vir iemand, ek het jou lief. En dan struikel ons baie keer oor daai opdrag. Want dit is so moeilik. Nee. As ek aan my kinders toe gaan en hulle sê, mamma sê sy is lief vir julle. Baat ek al uit, of die ander persoon? My kinders baat uit. Want hulle hoor, hulle mamma het hulle lief. Het gaan nooit oor ons nie. Het gaan altyd oor die persoon wie God wil hê ons moet bereik. Amen. Kom ons wees 'n instrument in sy hande. Kom ons wees 'n stikkende pot as ons moet. Maar kom ons sê, Here, gebruik my. Gebruik my.